Die eienaar en uitvoerende vervaardiger van Ontbytsake, Louis McLaren, hier in die ateljee. Louis, baie welkom. Hoe lyk dit vir jou? Doen ons nog ons werk? Okay, het net so kom spot check doen. Nee, verseker, daar is nie klagtes nie. Maar jy het baie opwindende nuus vir ons vanoggend, veral met betrekking tot die besighede wat op Ontbytsake kan adverteer. Vertel. Ja, ek wil spesifiek op die besighede fokus vandag en almal wat daar buite is wat 'n besigheid het, wil ek die volgende voorsê, en dit is dat daar's op hierdie stadium 'n vreeslike geskarrel reg oor die wêreld in terme van kunsmatige inseminasie. Intelligensie. Intelligensie, AI. En besighede is eintlik so 'n bietjie onkant gevang in terme van hoe hulle dit moet hanteer. Veral as dit kom by die gebruik van AI ook om jou besigheid te bemark. En wat ons aan Ontbytsake se kant gedoen het, is omrede ons primêr daar is om besighede te help met blootstelling, het ons besluit om van Ontbytsake se kant af iets te doen rondom dit. Iets wat ons altyd baie goed doen, dink ek, om 'n gaping in die mark te sien en om besighede dan op daai manier te ondersteun. Nou, hoe gaan julle dit doen spesifiek nou met kunsmatige intelligensie? Ja, wat ons gedoen het, is ons het onlangs 'n wesenlike belang verkry in 'n AI maatskappy met die naam van Zero Point. En effektiewelik wat ons reg gekry het, is ons het die prosesseringsvermoë van 'n medium grootte superrekenaar nou tot ons beskikking. So wat ons wil doen, is jou probleem wat jy het, is groot besighede, jou korporatiewe instansies kan miljoene rande spandeer om AI te ontwikkel en om te kyk hoe kan hulle dit gebruik. Daai tipe van geld is buite bereik van 'n gemiddelde besigheid daar buite. So wat ons met die superrekenaar reg kry, is ons kan hierdie kapasiteit nou aan ons adverteerders aanbied. En die feit dat daai prosesseringsvermoë beskikbaar is, stel hulle nou in staat om met die groot korporatiewe instansies te kan meeding, maar sonder om die miljoene uit te lê wat nodig is. En dit is wat Ontbytsake nou bring vir almal wat op die program adverteer en met wie ons besigheid doen vorentoe. Net sodat ek nou verstaan, gaan dit 'n soort AI vir televisie wees? Gaan hulle kan help met bemarkingsgeleenthede of hoe gaan dit werk? Dis AI vir TV, maar die belangrike ding is bo op hierdie superrekenaar word daar 'n maatskappy neergesit. Ons het toegang tot plus minus 80 sagteware ontwikkelaars daar buite. En wat ons gaan doen, is ons gaan besighede evalueer in terme van hoe lyk hulle nou? Hoe lyk hulle markte? En dan gaan ons hulle in staat stel om deur hierdie kapasiteit nie net op die program uit te gaan nie, maar op verskeie platforms, plaaslik en internasionaal, gefokus hulle produkte daar buite te kan sit. 'n Bietjie tegniese agtergrond van hoe hierdie Point Zero rekenaar presies werk, vertel vir ons. Ja, sy naam is Gigabrain. Nou ek het gevra dat hulle vir ons 'n skyfie voorberei in terme van die kapasiteit wat hierdie rekenaar het, die hardeware daarso, maar dit is iets wat eintlik nogal verstommend is in terme van die verwerkingsvermoë. Ek meen, ons begin praat van een GPU en wat hy kan doen, en dan begin ons dit vermenigvuldig met 200 ag 32 GPU's en dit kom basies daarop neer dat jy letterlik kwadriljoene verwerkings kan doen binne in 'n sekonde. As ons praat van 'n superrekenaar en die prosesseringsvermoë wat ons het hierso, is dit regtig daar op die hoogste vlak moontlik in terme van enige datacenter wat daar buite is. Dis letterlik om soos 'n ekstra werksmag tot jou beskikking te hê wat jou ondersteun. Nou, hoe gemaak as besighede deur Ontbytsake wil toegang kry tot hierdie superrekenaar, supersake? Ja, so enige besigheid wat belangstel om meer te weet en wat met ons wil gesels daaroor, supersake@ontbytsake.co.za. Stuur eenvoudig 'n e-pos met jou detail en wat ons dan van daar af sal doen, is ons gaan met jou kontak maak. Ons gaan ook 'n paar werkswinkels aanbied in die noorde en in die suide, Johannesburg, Pretoria en in die Kaapstad, en ons julle 'n bietjie daarna toe uitnooi ook. En daar's ook iets wat julle voorberei het waarna ons gou moet kyk. Is ek reg? So dit wat ons doen met hierdie superrekenaar en AI loop op na 'n ander plek toe ook. Hy staan nie heeltemal op sy eie nie, so wat ek wil voorstel, is kyk na die volgende advertensie en dan gesels ons daarna weer. Dis reg so. Kom ons kyk. Die glans, die prestige, alles in die Sunbet Arena op 10 September. Die Ontbytsake Toekennings 2026 met internasionale kunstenaar Lauren Allred, die stem van Never Enough. 'n Rooi tapijt toekenningsaand saam met Sake Elite, ook met optredes deur Elvis Blue, Darren Lamb en Elandrey. Kaartjies is beskikbaar vanaf 1 Mei by pixa.co.za en Ontbytsake se kaartjieskamer.